Isabel, goeiemôre. Altyd lekker om van jou te hoor man en baie baie dankie vir uitstekende vrae, belangrike vrae. Jy weet, dis snaaks hoe die Here partykeer in 'n mens se gees en mens se hart met mekaar werk, veral met die een liggaam van Christus en hoe die Here sekere dinge soms op 'n mens se hart plaas om inrigtings in te spreek en 'n bietjie wysheid te deel op belangrike sake wat ons almal raak hier buite. Jy weet, jou verhouding met jou ouers en jou ouers se verhouding met hulle kinders is een van die mees belangrikste aspekte weet in ons lewens bestaan, nie net in Suid-Afrika maar selfs in die wêreld. En ek kan vir jou sê die riglyne van die woord, God se woord is die fondament, riglyn en kompas hoe om te lewe en ag alles gaan op die einde van die dag oor respek en oor liefde vir mekaar en dan ook om respek vir mekaar te kan hê. En ek wil vir jou sê hierdie vraag wat jy vandag gevra het is uitstekende vraag. Dit is vraag wat ek natuurlik baie mee werk in my bediening, baie jong vrouens en jong mans of weet kom op my pad. En dan sit hulle met probleme in hulle families. Jy weet, hulle het nou ingetroune familie in en vir die eerste jaar of twee gaan dit baie goed en dan sit hulle met die probleme wat ouers inmeng en hulle probeer voorskryf hoe om hulle huwelike te hanteer, hoe om hulle kinders groot te maak. En dit bring gewone baie ongemak na die tafel toe. En ek wil vandag vir jou sê, dit wat ek gaan spreek, dit wat ek op die tafel gaan sit, ek het dit is kennis en wysheid vir die laaste 8.5-9 jaar wat ek 'n pad saam met die Here stap en wat ek ook praat wat die Here natuurlik op my hart kom lê het. En dit soos ek jou vandag antwoord, so sal ek enige persoon antwoord. En dit is baie belangrik dat ons altyd vleeslik na die situasie kyk, maar ook geestelik. Dit is verskriklik belangrik. Want op die einde van die dag het die Here vir ons hart en duidelik in sy woord het die Here ons vermaan en ons gewaarsku dat jy weet wat, vandat Jesus Christus aarde toe gekom het, het hy die koninkryk van God aarde toe gebring. Verstaan jy? En hy het ons gewaarsku dat op die einde van die dag ons moet waaksaam wees. Hy sê in Matteus 10, hierdie skrif is vir my verskriklik belangrik en baie kinders van die Here, baie kerke mis hierdie skrif en verkondig en preekie baie oor hierdie skrifie, maar dit is 'n baie belangrike skrif op die einde van die dag, want onthou Jesus Christus het God se koninkryk aarde toe gebring en as jy deur God se oë na die wêreld kyk, is daar geestelik twee geestelike koninkryke. Dit waaroor alles gaan, God en Jesus se koninkryk en dan Satan en die anti-kris se koninkryk. Dit waaroor alles gaan, hulle staan 'n lynreg teenoor mekaar. En hierdie waarskuwings wat die Here na die tafel toe bring in Matteus 10 vers 34 tot 36 sê die woord, luister baie mooi, dis Jesus wat die praat. Jesus bring nie die vrede nie, maar die swaard. Ok, moenie dink dat ek, dis Jesus, gekom het om die vrede op aarde te bring nie. Ek het nie gekom om die vrede te bring nie, maar die swaard. Ek het gekom om tweedrag te bring tussen 'n man en sy vader, tussen 'n dogter en haar moeder en tussen 'n skoondogter en haar skoonmoeder. Ja, 'n man se huismense sal sy vyande wees. Alraight, in Lukas 12 vers 51 tot 53 kom dit amper op dieselfde skrif neer, maar ek lees dit vir jou 51 tot 53. Dink julle dat ek gekom het om die vrede op aarde te bring? Nee, sê ek vir julle, eerder verdeeldheid, want van nou af sal daar 5 mense in een huis onderling verdeeld wees, 3 teen 2 en 2 teen 3. Hulle sal verdeeld wees, vader teen seun en seun teen vader, moeder teen dogter en dogters teen moeder, skoonmoeder teen skoondogter en skoondogter teen skoonmoeder. Nou wat die Here deur hierdie skrifte aan elke kind wat in hom glo, aan elke Christen kind wil na die tafel toe bring, dit is waar die geestelike koninkryke inkom, wat die Here vir ons wys deur hierdie skrifte dat die duiwel ons deur enige persoon kan aanval, selfs partykeer selfs deur ons eie ouers, selfs deur ons eie kinders en of deur skoonouers of skoondogters. En dis belangrik dat die duiwel kan jou deur enige persoon aanval en jy moet opreg wees soos duiwel, jy moet versigtig wees soos slange, jy moet waaksaam wees
teen die bose aanvalle van Satan. Dis wat die Here ons kom leer het en vermaan het. En dis hoekom as ek na hierdie tipe situasie kyk, van eer jou vader en jou moeder, dan kyk ek die saakie net vleeslik, ek kyk hom ook geestelik. En jy is 100% reg, jy weet, wat die Here vir my geleer het in my 8.5-9 jaar, wat ek in die bediening is, dat kinders val onder die saligheid van die ouers, tot hulle 18 jaar oud is. Van daar af, dit is waar hulle begin self besluit te maak, hulle kry hulle lisensies om karre te bestuur, dit is waar hulle lisensies ontvang om drank te gebruik, dit is waar hulle lisensies ontvang of reg ontvang om lenings aan te gaan. Verstaan jy, dit is waar jy in ons land, waar die verantwoordelikheid, waar jy as kind die verantwoordelikheid begin en verantwoordelik is vir jou eie optredes en besluite en dade hier buitekant. En dit is hoekom, jy weet wat, ek het geleer in my lewe en vir alles het kom by familieverband en waar skoondogters en skoonseuns en daai tipe dinge begin betrokke raak, alles gaan oor respek. Kyk, as jy 'n ding wil laat werk, of dit in 'n besigheid is, of dit in 'n huwelik is, of dit weet wat, mense saam bly in 'n perseel in 'n huis, gaan dit oor een woord en dit gaan oor respek. Respek, liefde en vrede. Jy moet mekaar kan respekteer, want as jy 'n ander persoon nie respekteer nie, die woord sê, moenie aan 'n ander mens doen wat jy nie aan jouself gedoen wil hê nie. Nou baie belangrik, ja, jy as jy weet, jy kan 'n kind, ek sê altyd, jy gaan nie 'n kind op 16, 17, 18 begin groot maak nie, want dan moet daai boompie klaar gebuig wees en jy gaan hom definitief op daai ouderdom groot maak nie, en wat jy natuurlik gesaai het, sal jy maai. En op die einde van die dag moet 'n mens baie baie versigtig wees om afgode te maak van jou kinders en van jou ouers. Jy weet, ek het al gesien hoe, as jy, ene wat ons as mens moet besef, is dat die Here waarsku ons in die 10 gebooie. Jy het natuurlik, het jy dit vir my gegee in Deuteronomium 5, vers 6, wat die Here sê, ek is die Here jou God wat jou uit Egipte uit die plek van slawerny bevry het, jy mag naas my geen ander gode hê nie. Nou baie belangrik, die Here leer vir ons, verstaan jy, die woord sê baie belangrik, dat as jy jouself nie kan verloon nie, kan jy Jesus Christus nie volg nie. Dis die eerste lyn wat ons Vader in die hemel hard en duidelik in die Bybel trek. Dan die tweede lyn wat die Here vir ons trek in die Bybel, wat die Here sê, as enigiets vir jou belangriker as Jesus Christus is, kan jy hom nie volg nie. Dit sluit jou ma, jou pa, jou broer, jou suster, jou vrou, jou man, jou kinders, jou bosplase, jou strandhuise, jou geld, jou werk, enigiets op hierdie aarde, as enigiets vir jou belangriker as Jesus Christus is, kan jy hom nie volg nie. Onthou, Johannes die Doper vir ons kom leer, jy moet minder word en God moet meer word deur jou, Johannes 3:30. Nou, baie, baie belangrik, as jy geestelik na die omgewing rondom jou kyk, geestelik deur God se oë, moet jy weet, as jy in jouself gesterf het, dit is veronderstel hoe dit in ons kerke moet ook verkondig word, dat saam met bevryding, as jy voel die Here trek jou nader aan hom, wat jy tot bekering kom, dan moet sondebelydenis natuurlik plaasvind en bevryding moet kan plaasvind, dat jy in volle suiwerheid en heiligheid staan voor die Here, siel, gees, vlees, verstand en hart. Maar as jy opreg is en jy verstaan die koninkryk van God, sal jy in elk geval weet dat jy net 'n vreemdeling is in hierdie wêreld. Verstaan jy, jy's net 'n kuiergas in hierdie wêreld, want jou oë moet in alle tye gefokus wees op Jesus en op sy koninkryk daarbo. Dis hoekom die woord ook sê, maak vir jou skatkis, moenie vir jou skatkis op aarde by mekaar waak, maar mot en roeste laat vergaan en waar diewe kom en dit steel nie. Nee, maak vir jou skatkis in die hemel by mekaar, waar diewe nie kom en waar en dit steel en waar mot en roeste nie kan laat vergaan nie. So baie belangrik, as jy opregte kind van God is en jy is vuur warm vir die koninkryk van God, weet jy dat jy op hierdie aarde niks kan veraf God nie. Jou oë moet in alle tye volgens Kolossense 3 vers 2 tot 4 op Jesus en op sy koninkryk gefokus wees. En weet jy wat, ons is lief vir mekaar, ons gee om vir mekaar, ons is geseend in die lewe, dis deel van die lewe om ook kinders te verwek en weet, kinders groot te maak en dan natuurlik ook
kleinkinders op die einde van die dag te hê. Dis alles deel van hoe kan ek sê van mens wees. Dit is alles deel van generasies en ons almal loop die pad van Abraham af. Het elkeen maar sy kinders gehad, sy kleinkinders en vir almal van ons is dit belangrik. Wys vir my een pa of ma wat nie trots is op hulle kindie, wat nie lief is vir hulle kindie, wat vir hulle die beste wil gee vir hulle kinders, maar partykeer word kinders ook maar uitgebuit wat dit aan betref, word ouers uitgebuit veral deur skole, maar weet jy wat nee, jou kind het, is nog eer behoorlik in die hoërskool en dan moet hy soos 'n springbok aangaan, hy moet die beste cricketkolwe hê, hy moet die beste cricketgear hê en hy die beste skoene en weet jy wat, dit kos hierdie goed plase pryse en op die einde van die dag, weet jy wat, so word daar ek wil amper sê misbruik, mag misbruik, wat op ouers afgedoen word, want weet jy wat, ek het groot geword ons het groot geword, waar ons byvoorbeeld, waar die skool byvoorbeeld, 'n kiet vir 'n kind sal gee, 'n cricket kiet, en hulle het een kiet daar, en ons allemaal deel nou maar, as jy gaan speel by ander skool, het jy nou een sak met 'n kolf, en goed, er is so het ons onder mekaar gedeel, maar vandag moet elke kind sy 20.000 rand se kiet hee, en weet jy wat, waar hou dit op? En op die einde van die dag, die skole versoek het, en die ouers moet net spring, maar ek wil vandag vir jou sê, ek het al in my lewe gesien, hoe maas, hoe vrouens, hulle kinders kan verafgod. Jy weet, ek sê altyd in een huwelik bestaan uit twee mense uit. Verstaan jy, dit is jy en jou man, dit help jy die een trekkie osse waar in die achter, die ander een le achter en slaap jy. Een huwelik bestaan uit twee mense. Ek bedoel, as dit een christelike huwelik is, wat op die fondamente en basis van Godse woord gebou is en saamgevoeg het, dan moet jy respek hê vir Godse woord. Nou, een huwelik bestaan uit twee mense uit. En ongelukkig, weet jy wat, partykeer is, werk jy met 'n paartjie wat na 10 of 15 jaar gaan hulle deur 'n moeilike tyd, en dan sit jy daar, luister jy nou na die man, en jy luister na die vrou, en jy kom agter, maar hierdie vrou veraf God haar kinders, verstaan jy, haar kinders kan nou maar oor banke spring, en disrespekvol wees teenoor groot mense, en teenoor die skoonouers, en watse type goeters, en daai kinders kan maak wat hulle wil, hulle word die volgens die riglyne van die woord van God groot gemaak, en weet jy wat, as hulle nou stout is, of hulle is ongedisciplineer, dan dink hulle nou, dis een groot grap, maar wat hulle nie besef en weet nie, op die einde van die dag, wat jy saai, sal jy maai, op die ou einde van die dag, gaan jy die prys betaal, as jy 'n kind, soos 'n groot mens wil behandel, en alles wat hy kind sleg doen, is nou vir jou een absolute groot grap, en het word videokies en prentjies van gemaak, maar ek het al gesien, hoe maas en paas, hulle kinders kan verafgod, en wat hulle mis, deur alles, is dat hy kinders word vir jou gegee deur God, dit is Godse kinders, dit is nie jou kinders nie, en weet jy wat nie, die kinders word aan jou gegee met die doel, met die rede om hulle groot te maak tot lof en eer van die Here. Dan maak hulle die kinders, hulle leer die kinders alles, behalwe die woord van God, ja, hulle geef vir die kinders, hulle gooi hulle dood met die beste kleren en die beste telefoon en technologie, die kind kan doen wat hy wil, dit gaan oor geld en vakanties, dit gaan oor alles, verstaan jy, die kinder word eindelijk vroeg, ryp, vroeg, vrot, groot gemaakt, en so word hulle toegegooi met geskenken, elke liewe ouer dink sy kind is een van die grootste springbok in Suid-Afrika, en weet jy wat, hierdie kinders moet 25.000 rand se kiets koop, en weet jy wat, besef hierdie ouers nie, dat daar kinders is rondom die kinder van hulle, wat sy ouers miskien nie die type goed kan bekostig nie, en weet jy wat gebeur, die kind wat het nie kan bekostig nie, word op die einde van die dag bespot, uitgetart en verwerp, en weet jy wat, baie van hulle val net weg, uit die omgewing, uit die sport uit, hoekom, omdat hulle skaam is, omdat hulle verneer, omdat hulle ouers nie daar kan bybring, en weet jy wat, dis waar ons skole, absolute rol speel in die val van ons kinders, so kan ek praat oor matriek afskeide, weet jy wat, ons skole los die slegte letsels oor ons kinders, nou Isabel, dat ek vir jou sê, ek het al kinders gesien seer kry en verneder, en dit is hoekom, weet jy wat, vandag en vandagse lewe, alles gaan oor die mooiste, die beste, die meeste, jy weet, alles gaan net oor
prestasie en second place saks, as ek so kan sê. Party alles gaan net, jy moet net die beste wees, jy moet net die beste wees, jy weet wat nie, jy party mense kan nie eers normaal weer loop sonder make-up en sulke tipe goed, hulle is soos poppies, party, sy kan nie frons nie, want dan kry haar make-up seer, hulle kan nie eers ordentlik stap met die stywe klere wat hulle in skoene, want hulle, weet jy wat alles gaan oor ander mense, hoe ander mense hulle sien, dit is mense met selfbeeldprobleme, party wat dag en nag, as hulle opstaan, lewe hulle vir ander, hulle lewe nie vir hulle self en om die Here te verheerlik. En ek dink partykeer met alle respek dat ons visie verloor het wat dit aan betref. Maar jy weet wat, so het elkeen sy eie siening van dinge, maar ek het al gesien hoe kan ek sê paas en maas van kinders teen mekaar beklei, omdat die ma byvoorbeeld haar kinders verafgodte, wat as die pa praat, wat hy dissipline probeer maak, wat haar absolute gemors is, wat haar bekleierij is, want die ma verafgod die kinders, of jy kry weer ouers, dan maak hulle hierdie bekleierij by skole, verstaan jy wat, hulle kind is die beste, hulle kind moet so behandel word, hulle kind is so, en so maak hulle afgod van alles, en weet jy wat die duivel kon staan en speel kat en muis met hulle, omdat hulle kinders verafgod. Vertel jy ons lewe in tye wat ons regtig kan sien, die kinders is onder geweldige druk, en as hy kind nie kan perform nie, as hy nie op die standaard kan bly nie, môre pleeg jou kind selfmoord, of sit jy in wonder, maar is omdat ons hulle vroeg ryp druk, en een kind kry nie meer kans om 'n kind te wees nie, want weet jy wat, van kleins af is gaan alles oor prestasie, om die beste te wees, en ek wil vandag vir jou sê, excuse, ek is so bietjie van die vraag af, maar ek wil vandag vir jou sê ons ouers bring baie skade na die tafel toe, en ons ouers hou ons kinders met alles besig, behalwe die werk van die Here, ons veraf God ons kinders, en op die einde van die dag, die kinders behoort aan die Here, en ja, Matteus 18 vers 1 tot 10 sê die Here baie hard en duidelik, ek dink is daar in vers 6 en 7, dat jy 'n kind van God afvallig maak, is dit beter om vir jou meelsteen om jou nek te hang, en om in die see te gaan spring, want jy gaan pa staan vir daai kind se afvalligheid. Ongelukkig, jy kan sien, party kinders het geen dissipline nie, hulle word nie getug nie, hulle word nie volgens die riglyne van die woord groot gemaak, en weet jy wat, dan moet ander kinders, moet ander onderwijsers, ander mense, moet jou kinders maniere leer, en weet jy wat, op die einde van die dag, betaal hy kind die prys, omdat ouers nie vir hulle die type dinge leer, die môre slaap jou dogter rond, en sy word swanger, dan moet iemand in die hospitaal, of iemand in die kerk, haar maniere leer, en dissipline, omdat haar ouers haar nie ordentlik groot gemaak het nie, en dis ook om jy kan het sien, jy kan regtig vandag sien, jy lewe met die samelewing, waar kinders geen respect het vir ouer gesag, geen respect het vir onderwijsers nie, en hoe hulle praat, hoe hulle optree, die seer wat binnen die skole is, die verwerping wat in die skole is, jy kan sien hoe betaal die kinders die prys op die vandag, en die duivel hou partykie, en dis ook om alles gaan af, alles gaan oor afvalligheid, alles gaan oor prestasie, jy weet wat, ons kinders is onder geweldige, geweldige druk hier buiten, dit is nie net skool gaan, en prestasie en rapporte en goed leer nie, dit gaan nou deesdae oor die beste sport, en dit gaan oor revue, en dit gaan oor concerte, en ons kinder word dag in en dag uit, met soveel dinge gedruk en gepresseer, en ek sê vandag vir jou, dit word party dan net te veel, nie net vir die kinders nie, maar ook vir die ouers, en ja, ons is eindelijk op die einde van die dag ons eie grootste vyand, maar weet jy wat, ek probeer vir jou sê, ek het al gesien hoe ouers onder mekaar beklei, die pa en die ma van die kinders, oor hulle afgod van hulle kinders maak, omdat hulle dink, die kinders behoort aan hulle, en weet jy wat, hulle was goed genoeg om saam te trou en die kind te verwek, maar op die einde van die dag word hulle teen mekaar, soos tennisballe word die kinders teen, dier die ouers teen mekaar opgeweeg, en ek kan vir jou sê, gaan kyk hoe gaan dit in howe, gaan kyk hoe gaan dit in verstaan jy, as mense skei, dis absoluut skokkend, wat mense, hoe hulle mekaar slegs en hoe hulle mekaar behandel, dan kan jy sien, almal is christene, maar as dit kom by hierdie type dinge, gaan hof toe, dan sien jy, hoe kom eindelijk die vark uit die mens uit, maar ek wil vandag vir jou sê, om terug te kom, by die vraag wat jy vir my gevra het, is dat, ek het dan in my lewe ervare beleef, hoe, jy weet as jy, uitbeweeg uit jou ouer huis, dit is hoekom God het ook gesê het in sy woord, daarom sal 'n kind sy, weet jy, hy sal sy ouer huis verlaat, en hy sal gaan een word met die persoon wat hy natuurlik trou, nou baie belangrik, jy het hierso vir my in Leviticus, ek dink is 19 vers 3, elke van julle moet eerbied hê vir sy ma en sy pa, julle moet die gebooie oor die Sabbat gehoorsaam, nou baie baie belangrik, ek kan vandag vir jou sê, my ervaring in die bedieningsveld wat ek werk doen vir die Here,
is dat as jy in 'n huwelik instap, as 'n man en 'n vrou met mekaar trou, maak hulle 'n belofte teenoor God, teenoor hulself en teenoor hulle eggenoot. En weet jy wat, jy weet ons mense maak baie foute, maar as jy 'n fout maak, veral in jou huwelik, wat die Here sê wat hy saamgevoeg het, mag niemand skei nie. Jy weet, is omdat daar nie meer respek is vir mekaar nie. En ek kan vandag vir jou sê, die woord, daar is genoeg riglyne in die woord, wat die woord sê ook, dat 'n vrou moet 'n man onderdanig wees. En weet jy wat, vrouens kan baie dinge doen wat mans ook kan doen. Ek verstaan dit mooi. En weet jy wat nie, daar is een ding wat 'n vrou nooit in haar hele lewe bo man sal hê nie. Dit is die geestelike reg wat God vir daai man gegee het, veral as die hoof van die huis, die priesterhoof en koning van sy huis. Daai geestelike reg sal 'n vrou nooit in haar hele lewe bo 'n man hê nie. Hoekom? Want God het dit ingestel. En dis die groot probleme wat ons sien in vandag se lewe. Weet jy wat? Dag en nag daar hoor jy oor die nuus en oor radio's, hoe word die man teen die vrou opgeweeg? En 'n vrou kan deesdae alles beter doen as 'n man en alles, maar ek kan vandag vir jou sê dit was nooit God se perfekte wil vir hierdie land, vir die wêreld nie. Weet jy wat, jy kan sien, jy kan definitief sien as jy na kinders kyk waar die ma byvoorbeeld geseend is om as huisvrou te wees, natuurlik by die huis, maar dit gaan nie net om by die dagtaakies by die huis te doen nie, maar ook wat daai vrou haar kinders optel, daai ma die kinders optel, wat daai ma baie betrokke is by hulle sport en by hulle opleiding, by hulle geleerdheid wanneer hulle moet leer en help met huiswerk. Jy kan sien wat 'n ma 100% teenwoordig saam met haar kinders, wat sy daai afdeling van die huis natuurlik hanteer. En dan kan jy sien waar die pa weer die werk doen, soos die Here dit natuurlik, wat jy die sweet van jou aangesig sal jou brood verdien, wat die Here 'n man seën om 'n goeie werk te kan hê en 'n finansies in te bring en natuurlik ook goed te voorsien vir sy huis. Maar ongelukkig partykeer het ons baie finansies, maar ons lewe te hoog. Verstaan jy, baie kere kan 'n man bekostig om alleen te as voorsiening, as broodwinner van 'n huis te kan werk en te voorsien in sy huis. Maar die probleem is, ons wil nie meer, ons mense is lankal nie meer gelukkig met byvoorbeeld 'n klein Polo golfie karretjie nie. Weet jy wat, ons wil AMG Mercedes ry, as ek dit nou so aan jou kan verduidelik. Dit is die probleem. Ja, as man en vrou saamwerk, dan kan jy daai tipe groot karre bekostig. Maar op die einde van die dag is alles net 'n gejaag na wind. En weet jy wat, ons wil nie meer ons wil nie in 'n 1 miljoen rand se huis bly wat ons nou maklik kan bekostig en dan hoef maar nie te werk nie. Nee, weet jy wat, ons wil mik vir 'n 5 of 'n 8 miljoen rand se huis en dan moet ma en pa dag en nag werk om natuurlik daai voorsiening te maak. En dis hoekom partyke lewe ons net te hoog. Dis is hoekom ons druk sien op ons kinders. Ja, ons kan ons kinders miskien met geld toegooi en ons het geld vir baie dinge, maar jy kan sien hoe betaal die kinders op die einde van die dag die prys, want weet jy wat, ek kan die verskil definitief sien van 'n ma wat 100% betrokke is by haar kinders, wat sy daai kind groot maak en daai kinders voorsien en ondersteun met sport en rondry en betrokke is by die huis, wat sy daai, jy kan dit definitief sien, jy kan sien daai leemtes wat in kinders is, waar ma nie daai betrokkenheid, wat sy moet werk saam met pa om daai huis aan die gang te hou, maar mense het nie altyd gevra daarvoor nie, Isabel, want die politieke klimaat in ons land het ook baie gedraai van 1994 af, waar ons weer die politieke klimaat waar met die regstand en aksies en BE en vrouens moes inspring op daai gebied. So, jy weet, dinge het baie verander. Ek sien dit in my eie huis, hoe my vrou die broodwinner is en ek weer aan hierdie kant, is ek nou weer die ene wat hierdie geestelike werk vir die Here doen, maar die Here het dit ook so aan ons bewerkstellig. Dit was nooit so nie. Vertel jy, ek het my eie besigheid, ek het altyd voorsien, al het my vrou op die einde van die dag ook gewerk, maar wys jou maar net hoe die dinge verander. Dit was nooit God se wil en plan nie. En jy kan daai leemtes in ons kinders sien. Maar weet jy wat? Partykeer word ons hoogmoedig en eie ek en wys. En jy weet, die vrou, baie vrouens verdien deesdae baie meer as die mans en dit maak hulle 'n groot kop kry en dit laat hulle voel hulle het die septer in die hand en hulle kan daai hele huis beheer en hulle kan later hulle mans soos vertrap en soos 'n hond laat voel om wegja, want hulle die beheer in die hand. En weet jy wat, jy kan maar gaan sien hoe gaan dit in die howe. Op die einde van die dag word daai kinders as 'n speelbal gebruik tussen die ouers en ek af vandag vir sê, weet jy wie betaal die prys daarvoor, die kinders op die einde van die dag. En
Ja, ek wil vandag vir jou sê, daar waar jou kind uitbeweeg, uit jou huis uit, of jy 'n dogter is, en of jy 'n seun is, daar waar hulle voor die Here gaan staan in die gemeente, en 'n belofte maak aan hulle self, aan hulle eggenoot, aan hulle kinders, jy as ouers, jy as wat deel is van die seremonie, is 'n bewys dat hulle 'n belofte aan mekaar gemaak het, en dis waar hulle een word, die vertaai, 'n vader sal, hy seun sal sy moeder sy huis verlaat en hulle sal gaan een word en op die einde van die dag sal hulle een word. Vertaai en hy sal lank, hier sê die Here op die, dat ek net goed seker maak, daarom sal 'n man, dit is Genesis 2 vers 24, daarom sal 'n man sy vader en moeder verlaat en saam met sy vrou lewe en hulle sal een word. Nou daar waar jy 'n belofte maak, is jou eerste verantwoordelikheid, natuurlik jou vrou of jou man en jou kinders. Dit is die huwelik, dat ek vir jou een ding sê, is vir God verskriklik belangrik. Ek het in my bedieningswerk, die 8.5-9 jaar, het ek geleer hoe belangrik huwelike vir die Here is, en die respek vir huwelike. Weet jy wat, jy tree nie in enige persoon se huwelik in, tensy daar gevra word daarvoor, en ek kan vandag sê, ek het al met mans en vrouens gewerk, dan kom sit hulle by my, dan kla hulle oor skoonfamilies en ouers, wat in hulle huwelike intree, wat, weet jy wat, dadelik is die skoonma daar, die skoonma wil nou vir die seun vertel, hoe moet hy sy kinders groot maak, hoe moet hy sy finansies hanteer, hoe moet hy sy vrou behandel, en ek kan vandag vir sê, die Here hou absoluut niks daarvan, ek het dit in my eie lewe ervare beleef, onder familie, verstaan jy, naaste familie het ek gesien, die Here hou absoluut niks daarvan, en weet jy wat, ons moet respect vir enige huwelik hê, en al wanneer jy as ouer binne jou kindse huwelik kan intree, is wanneer jou kinders vra daarvoor, verstaan jy, jy moet onthou, daar waar die man en weet die jong man en weet wat hy met sy vrou trou en hulle een word, is daai soos jou kind, jou skoon dogter word soos jou eie kind, verstaan jy, en jou skoon seun word soos jou eie kind, en jy moet hulle so kan behandel, en dis ook om enige verdeeldheid wat daar plaasvind, kom natuurlik van julle self af, dit is nooit so die Here bewerkstellig in die woord van God, die respect moet daar altyd wees, en jy kan nie daar interfeer, jy kan in geen huwelik interfeer, as God jou nie opdrag gee nie. Ja, as jou kinders na jou toe kom, jou seun of jou skoondogter, en hulle te versoek, hulle te probleem waaroor praat, of hulle soek wysheid, is daar 'n verskil, as hulle by jou kom sit en sê, pa, julle die pad gestap, ma, julle die wysheid van die lewe, julle is ons baie ver voor, ons vra raad, wat dink male van Isa, wat dink jy van hierdie besluit, en daai kinders kan luister wat die ouer vir hulle sê, en dan kan hulle self gaan besluit of hulle daai raad gaan vat, ja of nee. Jy kan nie die keuses en besluite namens hulle maak, en ek kan vir jou sê, vir elke ma wat vandag na my luister, en elke pa wat in hulle kinders se lewens in te vee, wil ek vandag vir julle sê, die Here hou absoluut niks daarvan nie, jy het niks verloor in jou kinders se huwelik nie, absoluut niks, nie eers in die manier hoe hulle kinders groot maak, ja, jy kan raad en wysheid gee, maar jy moet jou plek ook ken, en jy moet dit kan respekteer, en weet jy wat het ek geleer in my lewe, ek het gesien hoe Satan hou daarvan, om familietwiste te saai, daarso waar ouers kom in te vee, wat nie hulle plek is nie, jy weet, die woord sê, eer jou vader en moeder, dan sal jy lang bly woon in die land wat die Here jou God vir jou sal gee. Maar jy weet wat die woord sê ook in Efesiërs 6 vers 1 tot 4, dat ouers, jy moet nie jylle kinders opstandig maak nie. En ek wil vandag vir jou sê, wat geld vir die een, geld vir die ander ene, 'n ouer wil respekteer word deur sy kinders, en dit is God se wil, dat jy in harmonie saam met jou ouers sal lewe, dat jy hulle sal respekteer, vir hulle lief sal wees, dat jy hulle sal onderskraag, en op jou hande sal dra, en sal goed wees. Dis hoekom die woord ook sê, dat jou tiendes wat jy elke maand gee, jou eerste prioriteit is jou ouers, en as jou ouers na gekyk is, of hulle het reeds die tydelike met die ewigheid verhou, dan kom met jou skoonouers toe, jy moet kan kyk na jou ouers, beide kante, want julle word toch een, dit is hoe dit word, julle is familie, julle word saam, en julle moet kan kyk na mekaar, dis hoekom die Here dit ook so in sy woord bewerkstellig het, laat kinders kyk na hulle ouers, as hulle ouers hulle hulp nodig het, maar dit beteken nie, dat daai ouers, dat daai ouers jou kan behandel en jou
hoe kan ek sê, jou forceer om dinge te doen wat jy nie mag doen nie. Die Here praat van 'n tiende, en dis hoekom jy kyk na jou ouers, jy kyk na jou, maar dan moet hulle dit ook respekteer, en hulle moet dankbaar wees daarvoor, as hulle kinders hulle ondersteun, en probeer goed wees vir hulle. En so geld dit ook vir die kinder, wat hulle ouers moet respekteer, maar ook hulle ouers, die ouer wat die kinders moet respekteer. Jy kan nie, eenvoudig, jy kan nie in jou kinders se lewe kom interfereer nie. Jy weet wat, jy kan daar wees. Dis geestelike regte wat daar is, wat die Here die ouers bo die kinders gestel het, en natuurlik God het sekere regte, jy kry God, dan kry jy Jesus, dan kry jy die man, dan kry jy die vrou, dan kry jy die kinders. En dis hoekom as jou kinders op 'n punt kom wat hulle raad nodig het, het hulle die keuse, gaan hulle na 'n geestelike kerk toe waar hulle by die geestelike leier kan raad vra en sê, weet jy wat, ons sit met 'n probleem in ons huwelik, dit is wat die uitdaging, ons wil graag hê jy moet saam met ons bid, of hulle kan 'n keuse maak en sê, weet jy wat, ek gaan vandag na my skoonouers toe, weet jy wat, ek gaan vandag na my ouers toe. Maar dit moet hulle keuse wees. Maar jy kan nie as ouers, maak nie saak of jy nie saamstem op die manier hoe jou kinders leef of op die manier hoe hulle hulle kinders groot maak, jy kan nie as ouer net daar inval in hulle huis of in hulle lewens probeer interfereer en hulle vertel hoe moet hulle hulle dinge doen nie. Jy gaan jou vinger verbrand en Satan gaan jou op die einde van die dag gebruik om twis te saai en 'n hele familie uit mekaar uit te ruk. En ons moet altyd mekaar kan respekteer. Die Here het vir my geleer, dis al manier hoe dit kan werk, as daar respek is vir mekaar. Ek bedoel, jy as mens gaan nie hou daarvan as jou skoondogter jou bespreek by jou seun nie. Verstaan jy? Jy gaan ook nie hou daarvan as jy as ouers jou skoonseun bespreek by die ander, by sy wederhelfte nie. Dit is nie reg nie. Niemand gaan daarvan hou nie. Die woord sê moenie aan 'n ander mens doen wat jy nie aan jouself gedoen wil hê nie. Dis hoekom, jy weet wat nie, dit is baie belangrik dat jy altyd die woord van God respekteer, en dat jy mekaar se huwelik respekteer, dat jy ook jou, hoe kan ek sê, jou tyd sal oorspeel tussen jou kinders nie. Verstaan jy, maar dat daar respek, al ek sien mekaar liewerste een keer in 6 maande, jy bly om mekaar te sien, jy kuier 'n dag lekker en jy beweeg aan, as wat jy elke week, elke dag mekaar sien, en môre stamp jy kop omdat die een die ander ene wil voorsien om sy kinders groot te maak, of die een lê aan by die ander ene, die ander ene vloek, die ander ene slaan mekaar. Dit is nie hoe die Here dit wil hê nie. Dis hoekom dit baie belangrik, eer jou vader en jou moeder, dan sal jy lank bly woon in die land wat die Here jou God vir jou sal gee. Maar ook sê die Here in Efesiërs 6 vers 1 tot 4 dat ouers moenie julle kinders opstandig maak nie. Daar's, vertel jy as ouer moet dankbaar wees as jou kinders jou kan voorsien, en vertaai finansieel moet jy dankbaar wees, maar dit gee jou nie die reg om in jou kinders se lewens in te veer. En elke persoon, as jy getroud is, is jy veral die man, die priester, hoof, koning van sy huis. En weet jy wat, jy werk met jou finansies, jy kan besluit wat jy gee vir jou ouers, en julle moet saam kan daai besluit maak, man en vrou, daarin, en daai besluit maak en kyk na julle ouers. Maar daar moet ook 'n lyn getrek word, want jy het jou eie lewe, jy het jou eie voorsiening, jy het jou eie toekoms. En dis hoekom die Here sal nooit laat bloed uit 'n klip uittap nie. Maar nou wil ek ook vir jou sê, ek het al gesien hoe die duiwel families uit mekaar uit kan ruk, van die kleinkinders tot die kinders tot die ouers, hoe daar twis gesaai word, omdat op die einde van die dag is die ouers het 'n manipulerende gees in hulle, en daai ouers, net omdat jy nou getrou het met jou met hulle seun of met hulle dogter, wil hulle jou nou domineer en dikteer. Hulle vertel jou wanneer jy op vakansie gaan, waar jy gaan. Hulle vertel jou hoe moet jy hulle kind behandel. Hulle vertel jou hoe moet die kleinkinders groot geword. Hulle wil jou hele lewe domineer en dikteer. En dit is absoluut, absoluut verkeerd. Dit is nie van God af nie. Elkeen van ons, dis hoekom huwelike uit mekaar uitval, omdat ons mekaar probeer domineer en dikteer. Veral ouers na kinders toe, en die Here hou absoluut niks daarvan. Ek wil net vandag sê dat op die einde van die dag, Isabel, as jy deur God se oë kyk, moet jy ook die geestelike aspek sien. Maar weet jy wat, nou sit jy miskien, jy kom nie goed met jou skoonouers oor die weg nie, of nou sit jou ouers, hulle kom nie goed met hulle skoondogter oor die weg nie, of hulle skoonseun nie, dan moet jy geestelik ook kyk daarna, want dis hoekom die Here vir ons gewaarsku het, dat hy het nie die vrede gebring, maar die swaard. Verstaan jy, die duiwel kan jou deur enige persoon aanval, en daar waar jy sien, maar luister hierso, my skoonseun is hier op 'n lekker plek, of weet jy wat, my skoonouers is hier op 'n lekker plek, julle interfereer, moet jy die aanslag van die vyand kan identifiseer, want die woord sê, Efesiërs 6
12, jou vijand is nie teen vlees en bloed nie, maar teen elke bose mag in die licht. Die probleem is nie die skepingswerk van God nie, maar die boosheid wat van binnen af uit om uit manifesteer. Ek sê altyd, die Satan kan jou geestelik aanval, maar kan jou ook vleeslik deur mense aanval. Dit is hoekom Jesus gesê het, 'n boom word aan sy vrugte geken. 'N goeie boom kan die slegte vrugte dra, 'n slegte boom ook die goeie vrugte nie. Maar die Here sê ook in 2 Korintiërs 10 vers 3 tot 5, dat ons lewe wel in vleeslike liggame, menslike liggame, maar ons beklei nie met aardse wapens. Die ons wapens is die wapens van lig, wat vestings kan aftrek en vernietig. En dis wat baie belangrik is, dat jy altyd geestelik ook na 'n saak sal kyk. Maar weet jy wat, die Here wil nie hê daar moet twis wees nie. Die Here wil nie hê daar moet bekleierry tussen familie en kinders, tussen ouers en kinders wees nie, maar daar moet respek. Alles gaan oor respek. En as jy jou hand weerspeel, as jy jou kop gaan indruk in 'n perdebynes wat jy nie woord nie, gaan jy op die einde van die dag baie baie sleg pak slaag kry. En dit is nie van die Here af. Ek kan julle nou al sê, die Here hou absoluut niks. 'N huisgesin is privaat, of jou huisgesin uit 3 mense uit bestaan, dit is die man en die vrou en die kind, of miskien 4 of 5 kinders of wat ook al. Wat in daai huis gebeur is privaat, dit is 'n saak tussen hulle en God, en jy het nie jou neus, het niks daar verloor binne daai mense se saak nie. Al wanneer jy betrokke raak is wanneer hulle vir jou vra om betrokke te raak. Ek het dit in my lewe toe ek ook ervare beleef as geestelike leier, as jy, as mense op jou pad kom, en nou ewe skielik werk jy met 'n stiefpa wat die vrou slaan, vertel jy, of jy werk met 'n stiefpa wat die dogters deur die gesigte klap, of hulle molesteer, of verkrag, vertel jy, is jou werk as geestelike leier om die rooi ligte te kan sien, vertel jy, as ek met 'n vrou werk wat op my pad kom, en hierdie man panel beat sy vrou, hy slaan haar elke week potblou, dan is dit my werk of haar met wysheid en raad. Ek kan nie vir haar sê, weet jy wat, vergewe jou man en bly daar nie, jy moet die rooi ligte kan sien, want 'n man wat sy vrou slaan, verstaan jy, wie is binne in hom? Is Jesus binne hom of is Satan in hom? Want 'n boom word aan sy vrugte geken. Verstaan jy, as jou man jou dag en nag vloek, en soos 'n hond behandel en skop en slaan, wie is binne jou man? Die Satan is daar, daar is 'n probleem in sy siel en geestes areas, en in my werk as geestelike leier, as so 'n persoon op my pad kom te sê, weet jy wat, ek sê nie vir jou skyn nie, ek sê vir jou beweeg uit, gaan bly by jou ouers, of kom by jou sissie of jou boetie uit, sodat jy uitbeweeg uit daai aanvalle uit, want weet jy wat, môre slaan daai man miskien sy vrou dood, dan gaan ek moet rekenskap gee, want dis wat die woord sê in die Esegiël 3, vers 18 tot 21, my werk is om te praat, anders is daai mense se bloed op my hande, en dis ook om as jy rooi ligte sien in 'n huisgesin van 'n man wat sy vrou slaan, ek sê nie skyn nie, ek kry daai vrou uit daai omstandighede uit, dat sy gaan bly waar sy beskerm is, waar sy na gekyk is, wat ander mense betrokke is, en dan op die einde van die dag leer ek hulle om te vas en te bid vir hulle man, want dit is wat die woord sê in 1 Petrus 3 vers 1 tot 4, dat 'n vrou deur die voorbeeld wat sy stel, sonder om 'n woord te sê, sal sy haar man wen vir die koninkryk van God, natuurlik sonder om natuurlike woord te sê. En dis hoekom nee, ons moet bid met geloof, ons moet kan die geestelike aspek ook sien, of dit nou deur jou ouers kom, of dit deur jou man kom, of dit deur jou vrou kom, jy moet die rooi ligte in jou huwelik kan raak sien. Vertel jy, as jy 'n man het wat begin baie erg drink, en hy is elke naweek dronk, of weet jy wat, hy elke Vrydag, Saterdag of die weke gaan hy na 'n bordeel toe, of hy gaan kyk, hy hang dag en nag by stripklaps uit, of by slegte vriende, of hy is besig met bedrog of geldwasery. As jy sien, jou man is besig om heeltemal koers te verloor, is dit jou werk as vrou, nie om jou man vleeslik aan te val nie, maar te begin bid in daai kanale in, en om te vermaan en te praat, wat die huwelik bestaan uit 2 mense uit, en dit help jy die een trekkie osse waarin die ander een lê agter en slaap jy. En dis ook, so moet jy die rooi ligte ook kan sien, as jou skoonouers te veel interfereer in jou huwelik, of jou eie ouers begin jou vertel wat in jou huwelik gebeur, hulle is te veel betrokke en hulle druk hulle neus in, wat ek sê vandag vir jou, is dit jou werk om te sê, weet jy wat, ek is baie lief vir julle, die Bybel sê ook, ek moet julle respekteer, maar julle het absoluut niks in my huwelik te vloei, wat in my huis gebeur is my privaatheid, en julle moet my respekteer, almal moet my respekteer, want verstaan jy, die woord sê, moenie aan 'n ander mens doen wat jy nie aan jouself gedoen wil nie. Ek kan vandag vir jou sê, die Here hou absoluut niks as jy beskinne word uit jou eie huwelik uit, en gepraat en alle wat in jou huis gebeur moet die hele wêreld weet, en op die einde van die dag word jou kind, of word
jou skoondogter of skoonseun vir 'n voel gevat. Verstaan jy, want weet jy wat, almal weet wat in sy huis aangaan behalwe homself of behalwe sy haarself, en dis verkeerd. Die Here opset, ons moet mekaar kan respekteer. Dit is tog lekker as al sien 'n ou mekaar een keer in 6 maande, as jy ten minste by mekaar kom, kan jy lekker kuier en jy is bly om mekaar te sien en almal kan bly wees en trots wees op hulle kinders en praat oor hulle kinders, die prestasies wat hulle gedoen het. En weet jy wat, as die klaagkeer, as die klaai gaan huis toe en almal doen hulle eie dinge. En ek sê vanaf, ek het al gesien hoe families uit mekaar uit geruk word, omdat hulle dag en nag in mekaar se besigheid is. Dit is glad nie, die Here hou absoluut, dis ook nie skriftuurlik nie. Op die einde van die dag, die woord sê, hulle word een, en hulle moet mekaar. Daarom sal 'n man en sy man sy vader en moeder verlaat en saam met sy vrou lewe en hulle sal een word. En dis hoekom, jy weet, Isabel, jy het my ook gevra oor hierdie Deuteronomium. Ek wil net kyk na daai skrifgie wat jy vir my terwyl ek met jou praat, net na daai skrifgie weer kyk. Deuteronomium 5 vers 6. Ek is die Here jou God wat jou uit Egipte uit die plek van slawerny bevry het. Jy mag naas my geen ander gode hê nie. Definitief dit het ek het dit klaar behandel. Ek wil net seker maak. Dan Levitikus. Jy het vir my Levitikus 19 vers 3. Elkeen moet sy moeder en sy vader vrees en sy sabbate hou. Ek is die Here God. Jy weet daai skrif is eintlik baie maklik. Jy moet eerbied hê vir jou ouers en jy moet God se sabbat onderhou. Dit is alles riglyne in God se woord. Maar jy moet ook jou plek hê. En ek sê vandag vir, ek het in my lewe gesien hoe belangrik die stem van die Heilige Gees is. Want weet jy wat, partykeer is die eie ek. Jy moet onthou daar's een groter vyand as Satan die buite en dit is die eie ek, jou eie ek. En dit is hoekom jy sal my altyd hoor, ek leer vir mense, jy kan na 4 stemme luister, jy kan na jouself luister, jy kan na ander mense luister, jy kan na die duiwel luister, of jy kan na die stem van die Heilige Gees luister. En as jy God se stem nie kan hoor nie, dan moet jy jou antwoorde in die Bybel gaan kry. Die pad wat jy stap vorentoe, moet jy natuurlik met die Bybel kan staaf en bevestig. Verstaan jy, en natuurlik as daar, ek wil vandag, wil ek vir jou sê, Isabel, iets wat die Here baie sterk op my hart druk om in hierdie leerstelling wat ek die terugvoering wat ek vir jou gee na die tafel toe te bring, is die belangrikheid van vergifnis. Luister baie mooi, maak toe jou oë en luister baie mooi wat ek nou vir jou sê. Luister na dit wat ek vir jou sê. Matteus 6 14 15 sê die Here vir jou, as jy ander mense nie kan vergewe nie, kan God jou nie vergewe nie. Nou ek weet nie van jou nie. Ek wil baie graag vergewe word vir die foute en die swakhede en die sonde wat ek ook maak. Niemand is perfek nie. Die woord sê daar sit een wat goed is, dis die Vader wat in die hemel is. Maar die woord sê ook, geseënd is die wat besef hoe afhanklik hulle van God is. En weet jy wat, vir die Here is vergifte so belangrik. Wat sê die Here, hoeveel keer moet ons mekaar kan vergewe? Selfs 70 maal 7. En dis hoekom jy weet wat, ek het in my lewe geleer, hoe belangrik vergifnis is tussen mekaar. Jy weet, veral is dit van 'n pa na sy kinders toe kom. Jy weet, jy wil jou pa se seën oor jou lewe, juist omdat 'n pa die geestelike reg oor die huis het. Hy's, vertel jy, 'n pa het soveel regte en mag oor sy tong wat hy uitsteek. Weet, veral jong dogters en seuns wil die seën van hulle ouers, veral van hulle pa oor hulle lewens hê, want daar's soveel krag en woorde en vertel jy wil nie in vyandskap met jou ouers lewe nie, maar ek wil vandag vir jou sê jy moet mekaar kan vergewe. En die tyd is nou, want jy gaan nie jou lewe na die dood regmaak nie. Jy weet nie, een van ons weet hoe lyk die dag van môre nie. En enigiets kan gebeur en jy wil nooit in jou lewe voor daai graf gaan staan en weet jy kon 'n verskil gemaak het, of jy gaan jouself verkwalik neem omdat jy weet jy kon dinge anders hanteer het. Jy weet, die dag toe my skoonpa oorlede is, wil ek vandag vir jou sê ek het nie 'n traan gerol oor my wange nie. Weet julle hoekom? Want ek en my vrou was vir hom die beste gewees wat ons ooit vir hom kon wees. Ons het vir hom die heel beste wat ons moontlik kan. Het ons daai man op ons hande gedra. Ek was so lief vir hom. En weet jy wat, dis nie lekker as jy op daai ouderdom is wat jy so afhanklik is van hulp. En weet jy, op daai tyd, jy so, ek wil amper sê vulnerable. En daar waar jy op jou swakste is, dis daar waar jy mense wil hê wat vir jou lief is en wat jy op jou hande kan dra, wat jou kan bou en jou nie verder verstoot nie. En weet jy wat, ek weet, ek het gesien hoe belangrik is dit om die
om die hoofstuk goed af te sluit, want die dag toe hy die tydelike met die ewigheid verhou, wat hy sy laaste asem uitblaas, het ek vir my vrou gevat en vir gesê, weet jy wat, ons het ons heel beste vir hom gedoen, en weet jy wat, nou gaan ons hom met eer en met eerbied, gaan ons hom respekteer, ons gaan hom begrawe, en ons gaan die Here in die oë kan kyk, en sê, Here, ek steek my hand op vandag, ons het ons heel beste vir hom gedoen, weet jy hoe lekker was dit, en weet jy wat, net daar het ek besef, hoe belangrik is dit, om in liefde en vrede en respect met mekaar te lewe, weet jy wat, jy wil nie vijandskap op hierdie aarde heen nie, want jy moet onthou dat God ons allemaal geskaap het, goed en sleg, God het ons allemaal geskaap, maar nou wil ek vandag vir jou een ding sê, daar is baie keer een grys lyn, ek noem het een grys lyn, vertaan jy, daar is een grys lyn tussen wit en swart, en dis ook waar die Bybel vir jou sê, eer jou vader en jou moeder, sal jy lang bly in die land, wat die Here vir jou, God vir jou sal gee, maar dan kry jy, jy moet eerbied hê vir jou ouers, jy moet respek hê vir jou ouers, maar hoe moet jy eerbied hê vir 'n ouer, as jy een kant moet jy hom eerbied en respekteer, maar terwyl hy in hoerery lewe, in voorhuwelikse seks lewe, in goddeloosheid lewe, verstaan jy, want dan kyk ek het vleeslik na die woord van God, eer jou vader en moeder, en jy wil het doen, maar as jy geestelik daarna kyk, weet jy, alles hier buite gaan oor gees, het gaan oor twee geestelike koninkryke, en dis hoekom nee, jy, by God is jy warm of jy is koud, as jy loos gaan jou in elk geval uit sy mond uit spoeg, en weet jy wat, jy kan nie hande vat met sondaars, en jy kan nie, maak jy saaf ween wat het is, en al is het partij daar hoe moeilik, en vooral is het by familie kom. Jy weet, hier sê die Here in 1 Korintiërs 5, terwyl ek hierdie woord vir jou bring, sê die Here in 1 Korintiërs 5 vers 9 tot 13, sê die Here, in die vorige brief het ek aan julle geskryf om nie met mense om te gaan wat in onsedelikheid leef nie. Daarmee het ek glad nie die onsedelikes of die geldgieriges, bedrieërs of afgodsdienaar van hierdie wêreld bedoel nie, want om hulle te vermy, sou julle uit die wêreld moes pad gee. Wat ek geskryf het was dat julle nie moet omgaan met iemand wat homself 'n gelowige noem, maar wat onsedelik of geldgierig of afgodsdienaar of 'n kwaadpraal of 'n dronkaar of 'n bereerder is, en met so iemand moet jy nie eers saam eet nie. Jy sien die riglyne van die woord is daar. Per slot van rekening is dit nie vir my om oor mense buite die gemeente te oordeel nie. God sal oor hulle oordeel, maar julle moet oor julle eie mense oordeel. Luister hierso, verwyder die slegte mense onder julle uit. En dis hoekom, jy weet wat, as jy Esegiel 18 gaan lees, daai hele hoofstuk van Esegiel 18, sal jy sien hoe praat die woord van God van 'n goeie pa, maar met 'n slegte seun. Of jy sal hoor daar in die woord, wat die woord weer praat van 'n goeie seun, maar 'n slegte pa. Verstaan jy wat hy daar beskryf? En dan natuurlik ook, wat die Here vir jou, weet die Here waarsku ons deur daai skrif, en dan ook 2 Timoteus 3 vers 1 tot 5, man, wat die Here ook maar net sê, ek sal daarvan vers 5 af lees, dit is 'n klomp goed wat die Here sê van vers 1 af tot hier by vers 5, dan sê die Here, hulle sal nog die uiterlike skyn van God nie sê, maar die krag van God nie sal hulle nie ken nie, bly weg van sulke mense af. Jy sien, baie mense sê hulle is gelowiges, baie mense sê hulle glo in Jesus Christus, en hulle speel Here, hulle speel kerk, en baie van hulle sit nog in die kerke, maar vir hulle is Jesus Christus 'n baksteen, verstaan jy, dit is geen verhouding met hom nie, maar aan die een kant sê hulle is gelowiges, hulle is Christen, hulle glo in Jesus Christus, maar as hulle uitstap uit die kerk uit, is hulle twee verskillende mense, dan is hulle besig met alles behalwe die wat die woord van God vir hulle sê, en hulle bring die Here se naam in oneer, hulle bring ons geloof in oneer, en dis hoe jy kan ons, hier sê die woord, as jy moet nie met mense meng wat sê hulle is gelowig is, maar hulle lewe in onsedelikheid, verstaan jy, in goddeloosheid, hulle is besig met afgods, en hulle is geldgierig en bedrieërs, verstaan jy, hier sê die woord, verwyder die slegte mense onder julle uit, moet nie eers met hulle meng nie, verstaan jy, jy, daar sê jy, bly weg van sulke mense af, jy sien die skrifte wat ek vir jou gee, en dis hoekom jy, dit is waar jy baie, baie versigtig moet wees, wat jy vreeslik kyk na die woord van God, eerbied vir jou ouers, vertel jy, eer jou vader en jou moeder, as hy lang bly woon in die land wat die Here jou God vir jou gee, maar weet jy wat, ek noem het 'n grys lyn, daai middellyn tussen wit en swart, hoe moet jy respek hê vir jou ouers, as hulle in sondes lewe, hulle het geen respek vir God of sy woord nie, en aan die ander kant moet jy vir hulle respek, hulle lewe in sonde, vertel jy, hulle is besig met hoerery en met sonde, vertel jy, vir alle my bediening ook, ek kan nie, jy kan jouself inding, vertel jy, as daai mense sal nooit regkom
as jy rooi tapijt vir hulle uitrol en jouself blind en doof hou vir hulle fout en sê, weet jy wat, man, ek is ongelukkig, ek werk vir die Here, ek is 'n geestelike leier, ek doen hierdie beroep, maar weet jy wat, kom bly maar in my huis, julle is nie getroud, jy slaap maar saam en voer huwelikse seks, of dit nou familie is, of dit vriende is, of dit vriendinne is, of kennisse, verstaan jy, as ek moes niks anders as 'n hypocrite nie, en daai mense sal nooit regkom, hulle sal nooit bekeer, terwyl jy die rooi tapijt vir hulle uitrol nie, en dis hoekom, dis waar die fynlyn kom, as jy die woord sê, jy moet praat, as jy nie praat, is hulle bloed op jou hande, daar waar jy gepraat het, na 2 of 3 vermanings, dan los jy, dan staan jy terug, en ek kan vir die Here sê, Here, maar luister, ek het met hierdie mense gepraat, dit was hulle keuse om die wysheid, die raad wat ek vir hulle gee, soos kaf in die wind te laat wegwaai, en dis hoekom, dit is deur dit wat ek wegstaan, wat ek terugstaan, wat ek sê, Here, ek het baie lief vir hulle, ek het baie respect vir hulle, nou weet jy wat, as ek deur jou oë na hierdie wêreld kyk, is daar 'n probleem met hulle, want aan die een kant is hulle Christene, maar die ander kant lewe in sondes, en dit is disrespectful, vertaai, hoe sien my kinders dit? My kinders moet na so iets, jou kinders moet na so iets kyk, jy moet jou ouers respecteer, maar kyk hoe lewe, hulle leer eintlik vir jou kinder, weet jy wat, om saam te slaap en voor hierdie seks te beoefen, is reg in die oë van die Here. Vertaai, dit is soos hierdie televisieprogramme wat homoseksualiteit goed gepraat word en transvertiete en voor hierdie seks en een meisiekind kan met saam met hoeveel ouens slaap, jy sien hoe die televisie jou indoktrineer en jou kinders word later geleer, maar luister, sien jy dit? Dit is reg. En dit is absoluut 'n gruwel in God se oë. Dit is 'n verstoot. Dit is 'n afskuwelike sonde in die oë van die Here. En dis hoekom jy weet wat, partykeer as jy 'n struikelblok in mense se lewens of jy ouers is en of jy kinders is, jy kan 'n absolute struikelblok wees in mekaar se lewe. En dit waar jy moet reg en deeglik onderskei en jy moet praat ook met wysheid. Dink voor jy praat, dink voor jy optree. Die woord sê dit wysheid om die Here te dien, insig om die sonde te vermy. Jou ouers, jou vriende, jou broers, jou sisters, jou skoonfamilies, hulle sal nooit regkom, terwyl jy 'n blinde oog hou en vir hulle sê, hier is die rooi tapijt, weet jy wat, kom lewe maar in sonde binne my huis nie, aan die een kant wil ek van maandag tot vrydag, wil ek Here, Here skree, en ek wil briewe skryf, en leerstellings maak, en video's maak, maar weet jy wat, saterdagoggend, dan laat ek die goddeloosheid in my huis doen, as ek wil so niks anders, as 'n hypocrite, as 'n skynheilige nie, en dis hoekom die woord sê, en die tye wat kom, mense sal die uiterlike skyn van God sê, maar die krag van God sal hulle nie ken nie. Bly weg van sulke mense af. Baie mense is wit gepleisterde grafte. Buite lê lyk hulle mooi skone wit, maar diep binne, dis daar waar die bose magte manifesteer. Dis daar waar die dooie bene rond lê. Dis waar jy moet kan onderskei. Dis waar jy moet kyk en 100% verstaan dat op die einde van die dag moet jy reg kan oordeel en regverdig kan oordeel en jy moet kan op die einde van die dag die Here kan verheerlik deur jou geloof en gehoorsaamheid. Jy wil nooit maar nooit die Here se naam in oneer bring. Jy wil ook nie ons geloof in oneer bring nie. Maar ek kan vandag vir jou sê, baie kere manipuleer mense jou net en hulle wil kyk wat hulle uit jou uit kan kry. Jy's net goed genoeg om te gee. En die dag wanneer jy dit nie meer kan doen, is jy die vark in die verhaal. Daar's baie sulke manipulerende geeste hier buite. En ek sê vir jou, dis waar die stem van God inkom. My skape sal die herder se stem kan hoor. Ons moet kan luister na die stem van die Here. En ek kan vir jou sê, ek het al baie kere my verkeerde gevolgtrekkings gemaak in my huwelik. In my lewensbestaan wat ek loop hier buite kan, het ek baie kere amper groot foute gemaak, omdat ek my eie gevolgtrekkers maak, maar daar waar ek in my kamer ingaan, wat ek 'n saak voor die Here stel en sê, Here, dit is die situasie wat rondom my aangaan, Here, ek vra vir leiding, ek vra vir wysheid, want ek wil nie jou naam in oneer bring nie, maar ek wil ook nie op die einde van die dag deel van die probleem wees, en weet jy wat, daar waar die Here vir my wysheid gee, as die Here vir my opdrag gee, klim ek uit die boot uit, en ek loop op die water in geloof, en baie mense kan baie dinge sê, baie mense kan vingers wys, baie mense kan, maar ek kan vandag vir sê, as jy weet in die oog van die Here, God se seën is oor jou besluit, en jy beweeg in die lig van God, en jy is 'n dienskneg, en 'n dienaar van die almagtige God, kyk jy in jou lewe nooit terug nie, hier is baie mense wat compromise, wat swaai en draai in die woord van God, wat wil bende rules, want hulle lewe vir die dag van môre, en hulle het die grootste drome en planne en verwagtings van die lewe, waar jy eintlik beskryf die Bybel jou, dat jy dwaas is, wat een van ons weet, hoe lyk die dag van môre nie, en weet jy wat, as jy vandag sterf, en jy het jou lewe nooit reggemaak voor die Here nie, die Bybel is hard te duidelik, jy gaan jou lewe nie na die dood kan regmaak nie, so jy het een geleentheid, een kans om 'n verskil te maak, nie net in jou eie lewe, maar die mense om jou, en dis hoekom, as jy wil dobbel, is jy meer as
welkom, maar jy is natuurlik op jou eie. So al wat ek vandag vir jou wil sê, ek weet ek praat bietjie langer, ek het hierdie leerstelling, hierdie terugvoer bietjie langer gemaak, jy is met 'n doel en 'n rede. Maar op die einde van die dag is jy die ene wat moet sit, tyd saam met die Here spandeer en die besluit wat jy maak, moet jy volgens die riglyne en die fondamente van God se woord, moet jy natuurlik kan staaf en bevestig, jy moet na die hele situasie vleeslik kyk en daarna moet jy na dit geestelik kyk en weet om 'n Christen te wees volgens die riglyne van God se woord is nie 'n one man show nie. 1 Korintiërs 12 vers 12 tot 31 sê die woord ons word deel van daai geestelike liggaam, die een liggaam van Christus, 'n geestelike liggaam in die geestesrealm en die hand kan die voet verwerp en die oor ook die neus nie en as een dit lei almal saam. En dis ook om baie belangrik, wie is jou familie? Wie is jou Christelike familie as jy tot bekering kom? Die een liggaam van Christus. Matteus 12, 46 tot 50 sê die Here, wie is Jesus se moeder, wie is sy broer, wie is sy susters? Almal wat die wil van God doen. Nie die wil van Satan nie, nie die wil van die wêreld nie, die wil van God. En dit, die wil van God is die Bybel. Dit is ook jou grootste aanval, jou wapen vir aanval en verdedig is om die wil van God te doen. 2 Korintiërs 6 vers 7. En dit is baie, baie belangrik. 'n Boom word aan sy vrugte geken, of hy jou ma is, of hy jou broer of jou suster is, of hy jou tannie, jou oom is, as jy kyk na 'n persoon, 'n boom word aan sy vrugte geken, as hy hierdie kant skree, Here, Here, maar wie wat op 'n Saterdag en Sondag sit in die bar en drink homself mors dood, hy dronk en hy lê daar, of hy gaan hoer rond, of hy is besig met homoseksualiteit, of diefstal, of verstaan jy, of hy het geen respect vir niks en niemand, jy weet, baie mense lewe afskuwelik in sonde, geen respect vir hulle sabbatdag nie, dan weet jy waarmee jy werk, en dis ook om, vertaal jy, dis om die wil van God, vertaal jy, wie is jou broers en sister, wie is Jesus se moeder, wie is sy broer, wie is sy sisters, almal wat die wil van God doen, God sê in Lukas 6:46, nie almal wat vir my sê, vertaal jy, wat help het julle noem my Here, Here, en julle gehoorsaam nie my woord nie, baie belangrik, wat help het julle noem my Here, Here, en julle gehoorsaam nie my woord nie. Nie almal wat vir my sê, Here, Here, sal in die koninkryk van God ingaan nie, maar net hy wat die wil doen van my Vader wat in die hemel is. Baie, baie belangrik. So ja, as jy Jesus Christus werklik lief het, sal jy in elk geval sy woorde gehoorsaam. Dis natuurlik hard en duidelik in die woord. Ons kan nie compromise, ons kan nie swaai en draai nie, maar weet jy wat, jy, as jy opregte Christen is, jy is in elk geval 'n direkte verteenwoordiger van God se koninkryk, en as 'n koningskind van God, moet jy altyd die voorbeeld kan stel, mense, sonder dat jy 'n woord kan sê, moet mense 'n regte behoefte, begeerte in hulle harte kan hê, om te hê wat jy het, en verder moet jy die Bybel kan uitleef, as 'n koningskind, 'n ligdraer van God se koninkryk, maar as jy, op die einde van die dag sê, jy is 'n gelowige, maar jy lewe in sonde, dan gee jy vir die vyand van die Here die reg om vir God te laster, volgens 2 Samuel 12 vers 14, in sy troonkamer, en dis hoekom, you can't bend the rules, you can't swaai and draai on the rules, you can't compromise, en dis hoekom dit so belangrik is, om na 'n situasie vleeslik te kyk, en geestelik, na die stem van die Here te luister, en natuurlik uit te leef waarin jy glo, daar moet altyd respect, jy ouers moet, kinders moet respect hê vir hulle ouers, en natuurlik vir hulle skoonouers, want jou skoonouers word ook jou eie ouers, jy behandel hulle, jy draal op hulle hande, of hulle jou eie ouers is, dis vir God so belangrik, omdat jy een word met daai gesin, met daai familie, moet daar altyd respect hê, maar so moet hulle jou ook as 'n skoonseun of 'n skoondogter, moet hulle jou behandel, jou respekteer, soos hulle hulle eie kinders sal respekteer. Nou ek sê vandag, daar is een manier hoe dinge kan werk, onder 'n gesin, oor 'n familie, waar jy by mekaar uitkom, selfs familie, vakansies, en wat mense by mekaar kom, en geleenthede, is wanneer daar respect is vir mekaar. Daar moet altyd liefde wees, altyd respect hê, en vrede wat alle verstand te boven is, en weet jy wat, skinder is 'n vieslike ding, jy weet wat, Exodus 23:1, Leviticus 19:16 sê die Here, ons mag nie skinder nie, en ek sê vandag vir jou, in my eie ervaring, in my eie lewe, my eie gesin, my eie familie, as ons 'n probleem het met mekaar, is 'n groot saak wat moet besluit word, sit ons om 'n tafel, want weet jy wat, as jy om 'n tafel sit, en jy kyk mekaar in die oë, kan niemand sterkies aanlas nie, en weet jy wat, op die einde van die dag, wanneer skinder jy van iemand, as jy van iemand sleg praat, en hy is die daar om homself te verdedig, en sy saak ook te stel nie, dis hoekom, die Here hou nie van 'n skindertong nie, dit het al soveel skade gemaak in gesin en families, en dis hoekom baie gesin en
families uit mekaar uit geruk en gepluk word, omdat daar geen respek is vir mekaar nie. Onthou die woord sê, moenie aan 'n ander doen wat jy nie aan jouself gedoen wil hê nie. Oorwin die kwaad met wat? Met die goeie. Oorwin die kwaad met die liefde. Verstaan jy dit vir God so belangrik? Harmonie, liefde en vrede om die koninkryk van God uit te straal en mekaar te vergewe. Hoeveel keer? Selfs 70 maar sê ons maak foute. En dis ook my raad vandag aan almal wat na my luister. Ook na jou, Isabel. As jy 'n skoon pa het of 'n skoon ma of jou eie ouer wat jy nie meer 'n verhouding op die oomblik het nie, maak nie saak wat die fout is nie. Gemaak die saak reg. Gemaak het reg vir al ouers na kinders toe. Jy weet, 9 vervloeking, die woord sê lewe en dood is in die mag van die tong, Spreuke 18:21. Die woord sê ook in Matteus 12 vers 36-37 wat vir elke lossinnige woord gaan ons moet rekenskap gee op die dag van oordeel. Die ons eie woorde sal vrygespreek of veroordeel word. Weet jy wat? Ek sal nooit vergeet die dag toe ek tot bekering gekom het nie. Weet jy wat, ek is op baie mense het my leed aangedoen, het my seer gemaak en mense wat my kwaad gemaak het, wat ek voel in my lewe het hulle my verwerp en my tot 'n val gebring en gate vir my gegrond te val. En weet jy wat, ek het daai mense, ek het op briewe geskryf of ek het hulle gebel en gesê, weet jy wat, of jy reg is en ek is verkeerd, of ek is reg of jy is verkeerd, weet jy wat, ek wil jou vandag onvoorwaardelik vergewe. Selfs 70 maal 7 soos die woord van God my leer, en terwyl ek besig is wil ek jou vandag seën met die volle vrug van die Heilige Gees in Jesus Christus se naam. Amen. En weet jy wat nee, of daai persoon het aanvaar of nie aanvaar nie, op die einde van die dag die getuies van die hemel en die hel hoor wat uit jou mond uitkom en deur dit te doen, maak jy jouself vry van gewigte en ketting wat op jou hart en op jou voete getrek word, geestelike ketting wat satel om jou voete. Dis eenvoudig nie die moeite werd nie. En dis hoekom ek maak ook die stem van die Here deel van my lewe. As die Here vir my sê ek doen 'n ding so, doen ek dit so. En partykeer jy kan nie 'n ding gaan kos gee nie. Vertel jy as jy weet jy het baie gepraat en mense wil nie luister nie, dit gaan nie help, jy gaan die hele tyd daar agteraan hardkom want hulle is geestelik miskien heeltemal blind en doof. Hulle drink nog melk in hulle geloof, hulle eet die vleis in hulle geloofie en hoe meer jy daar gaan probeer jouself afdwing, hoe meer gaan jy hulle opstand en laat rebelleer. Verstaan jy? Dis hoekom jy redeneer nie, jy praat nie, maar ek het weet, ek het altyd geleer, jy praat nie politiek nie, jy praat nie geloof, godsdiens tussen families, tussen wat dit bring net toos en bekleierry. En dis hoekom, weet jy wat, dat jy kan jou saak stel as daar gevra word, anders te staan jy terug en jy respekteer mekaar en jy bid vir die Here en jy vertrou die Here dat die Here sal in daai mense se gees en harte. Solank jy die ketting van jou los, terwyl jy die minste is, onthou die woord sê as jy wil eers te staan in God se koninkryk, moet jy bereid wees om te dien. Jy moet die minste kan wees, sagmoedig, nederig kan wees en natuurlik voete was soos Jesus Christus. Baie kere werk jy met ouers, met oupas of met paas wat hulle dogters gemolesteer of verkrag of betas, dan wil daai dogter nie meer haar pa vergewe of haar oupa vergewe nie. Op die einde van die dag, as jy deur God se oë kyk, het Satan daai persoon gebruik as vesting om al sy vuil werk te doen. Johannes 8:34, as jy in sonde lewe, as jy 'n slaaf van die sonde, in geestelike taal as jy 'n slaaf van Satan. En dis hoekom Johannes 8:36, eers as die Seun jou vrygemaak het, sal jy werklik vry wees. Maar die belangrikste skrif is daai Romeine 7:20, wat die Here sê as jy sonde doen wat jy nie wil doen nie, dan is dit die sonde in jou wat dit deur jou doen. Dis Satan wat jou gebruik as vestings om sy vuil werk te doen. En partykeer maak dit skade in realiteit, in vlees. Verstaan jy, nou het 'n pa sy dogter verkrag, en weet jy wat, daai dogter kan haar pa nie vergewe nie, daai dogter haat haar pa, en al wat Satan, hy het nou daai lelike dinge laat gebeur tussen hulle, dan gaan sit hy daar by die hek, en hy lag hulle almal uit, want hulle almal sê nog, hulle is miskien gelowiges ook, maar hulle lewe nie die Bybel uit, hulle sien nie die vyand vir wie en wie hy werklik is nie. En dis hoekom ek het al gesien, hoeveel skade word daardeur berokken, Isabel, en ja, jy moet met wysheid kan praat en optree en jou ouers altyd respekteer en jy kan jou saak stel, jy kan jou woord stel, jy kan jou saak op die tafel sit of hulle daarvan hou of nie. En as hulle jou nie respekteer nie, dan is dit baie belangrik. Stil bly is ook 'n antwoord en dan staan jy heeltemal terug want jou belofte is teenoor God, teenoor jou man of jou vrou en jou kinders. Dis waar jou verantwoordelikheid lê en outomaties om te sorg dat jy volgens die riglyne van God se woord lewe en 'n voorbeeld stel. Dit is die mees belangrikste aspek wat daar is. Wat die finansies betref, baie keer is daar ouers jou miskien net uitbuit vir geld, dis al waarvoor jy goed genoeg is, maar jy moet ook pas op vir die Satan wat allerhande leense goed in jou kop plaas, sodat jy jou eie gevolgtrekkers moet maak. As jy
voorsiening gee vir jou ouers. Doen dit in liefde en doen dit tot lof en eer van die Here. Dis hoekom die Here ook sê, moenie laat die linkerhand weet wat die regterhand doen nie. Dit wat jy doen, doen jy uit jou gees, uit jou hart uit. Jy die Bybel wat dit staaf en bevestig en jy doen die beste wat jy moontlik kan doen op hierdie persoonlike op hierdie tydperk in jou lewe. Doen jy die beste wat jy moontlik kan en hulle moet dankbaar wees en hulle moet lief wees. En weet jy wat, daar waar hulle miskien nie dankbaar optree nie, onthou, doen dit vir die Here. As jy dit vir mense gaan doen, sal jy nooit die eer en erkenning daarvoor ontvang nie. God sal jou, hoe kan ek sê, vergoed vir jou intrede en vir God sien dit raak wat jy insit. Verstaan jy? En dis hoekom as jy dit vir mense doen, sal jy Jy sal nooit geluk vind, jy moet dit vir die Here doen, en dis hoekom jou tieners begin altyd eerste by jou ouers en jou skoonouers. Dis waar dit begin, van daar af kan jy natuurlik jou tieners indruk waar die Heilige Gees natuurlik vir jou sê om dit te doen, 'n kerk of waar jy dit ook al wil doen. En dis baie, baie belangrik, dat jy jou besluite, jou finansies, wat jy besluit, jy gee vir jou ouers, is 'n saak tussen jou en die Here. En dit ongelukkig kan ek myself nie daar intree nie. Jy kan gee wat in jou hart geluk. Jy wil ook nie op die einde van die dag dat jou geld wat jy gee vervloek is nog voor jy dit uit jou sak uit gehaal het nie. Verstaan jy, maar jy moet ook pas op om geld te gee, veral as ouers drink en rook. En verstaan jy, dan gee jy daai geld, dit is veronderstel om vrugbare grond. Verstaan jy, koop eerder kos of betaal hulle plekkie vir hulle of gee vir hulle verblyf. Maar dit help jy gee geld as hulle dag en nag dronk drink en rook en dag gaan rook en sulke tipe goed, of die geld mors met dobbel en sulke tipe goed. Jy verstaan, jy moet jouself laat lei deur die Gees. Jy moet die Bybel as fondament en riglyne en kompas op jou lewe kan neersit om die regte besluite te maak. Maar een ding wat die Here regtig weer sterk op my druk terwyl ek hierdie woord spreek, is kinders wat hulle ouers moet vergewe, hulle skoonouers vergewe, en ook dat die ouers hulle kinders vergewe. Dis verskriklik belangrik. Dis hoekom jy kan jouself weer gelowige noem, maar jy kan nie die boot uit klim en vergifnis gee. En jy weet, baie mense so hard, hulle kop is so hard soos diamant, hulle ken nie die woorde ek is jammer nie. Hulle doen nooit niks verkeerd. En weet jy wat, op die einde van die dag is jy jou eie grootste vyand. En weet jy wat, as die prop uit jou oor uitgeruk, die skille van jou oor afval, sit jy stoksiel alleen op die einde van die dag, en jy het geen mens wat jou dra, wat jy lief is vir jou, wat jou ondersteun nie. En ek sê altyd vir mense, jy weet, ek weet van baie mense wat skatryk is, hulle het alles wat hulle wil, hulle het geld, hulle het die mooiste huise, hulle het bote, hulle het karavane, hulle het al hierdie goed. Maar weet jy wat, enige persoon wat skatryk is, wat strandhuise het, wat alles, sal ook vir jou sê, en weet jy wat, Dit is nie lekker om alles te hê en jy het nie liefde, jy het nie ondersteuning, jy het nie iemand wat saam met jou deel aan daai geluk nie. Verstaan jy, soos iemand wat 'n lekker motorboot het. Weet jy wat, as jy nie 'n span het of 'n groep vriende of familie wat saam met jou gaan, almal klap saam en kry petrol en weet jy wat, nou gaan jy vroeg uit, nee, weet jy wat, jy gaan braai lekker stuk vleis en die kinders ski en ry tube en goed. Weet jy wat, jy kan daai boot vir jouself hê sonder ondersteuning, sonder vriende, familie, sonder liefde, jy absoluut niks. En so geld dit vir die rykste mense hier buite. Baie mense het geld, maar dit glad nie liefde nie. Dis hoekom die woord sê, wat help het jy kry hierdie hele wêreld as wins, maar jy verloor jou siel. Sonder die liefde is jy absoluut niks nie. En weet jy wat, ons is in elk geval net kuiergaste en vreemdelinge in hierdie wêreld. Mag vir jou skatkis in die hemel bymekaar, maar as jy geseend is om 'n verskil te maak en 'n posisie is om finansieel sterk is om 'n verskil te maak, doen dit. Jy kan 'n groot verskil maak hier buite as jy finansieel sterk is, onder weduwees en weeskinders en ou mense en ouer huise en kerke, en maak 'n verskil, man. Die Here sit jou in daai posisie en dis hoekom op die einde van die dag, dit gaan oor, dis lekkerder om te gee as om te ontvang, om eendag voor die Here te staan en sê, Here, sien jy, hier staan ek voor jou, met min of met baie het ek alles in my lewe vir jou gee wat ek moontlik kan, ek het my beste vir jou gedoen, ek het my beste gelewe en ek het my werk die beste gedoen as wat ek moontlik kan, ek het my bediening die beste uitgeleef soos ek moontlik kan. Dis die lekkerste lekker gevoel, maar dit begin by vergifnis vir genade. Moenie uitstel, moenie afstel, die môre is dalk te laat, dit begin vandag. Weet jy wat, niks keer jou om 'n SMS te stuur, niks keer jou om 'n voice note te stuur, niks keer jou om 'n foon op te tel en te sê, pa, weet jy wat,
al het ons verskille, maal het ons verskille, skoonma, skoonpa, al het ons verskille onder mekaar, ek wil net vandag vir jou sê, ek is lief vir jou, en ek gee om vir jou, ek is daar vir jou, of jy reg is, en ek is verkeerd, of ek is reg, en jy is verkeerd, weet jy wat, ek wil jou vandag onvoorwaardelik vergewe, weet jy wat, ons hoef nie soos Kain en Abel met mekaar te beklein, ons wil ten minste by mekaar kan kom, en mekaar kan groet, ek wil hê jy moet kwaliteit kinders, ag, kwaliteit tyd hê, saam met jou kleinkinders, saam met jou kinders, ek wil mos eendag wanneer my ouers sterf voor die graf gaan staan, en hartseer wees op die manier hoe ek dinge hanteer nie, dit is ook vir jou sê, wat vir jou geld, geld vir my, wat vir die ouers geld, geld vir die kinders, dit geld vir ons allemaal, maar op die einde van die dag, die stem van die Heilige Gees speel een absolute belangrike rol, ook in die keuses en besluite wat jy maak, vertel jy kan, ek sê altyd, as ek en die Here jou nie op jou knie bring nie sal die Satan dit wel vir jou doen, vertel as jy nie wil hoor nie, dan gaan jy op die harde manier leer, ek kan jou vat op by die water, ek kan jou nie maak drinkie, en party mense se keuses om platant God uit te taart en van Jesus se kruisiging 'n grap te maak en jy is meer as welkom dit te doen, maar jy gaan dit op eie risiko doen, ek gaan definitief dit kos gee nie, en dis hoekom jy kan praat en praat en praat tot op 'n punt en dan staan jy terug, ek sê altyd stil bly is ook 'n antwoord, so ja, jy moet jouself deur die Gees laat lei, Isabel, ek glo, ekskuus, ek het bietjie breedvoerig oor alles gepraat wat op my gees, op my hart lê, maar ek wil vandag vir jou sê, dat tree met wysheid op, onthou dis wysheid om die Here te dien, insig om die sonde te vermy, en dit wat jy besluit, dit wat jy sê, dit wat jy doen, met jy met daai Bybel kan staaf en bevestig, jou ouers moet vir jou respek hê, jou skoonouers moet vir jou respek hê, en jy as kind moet vir jou ouers respek hê, vir God is harmonie, vrede, liefde en respek so belangrik, maar jy moet in jou agterkop ook kan hou, dat Jesus ons gewaarsku het, dat Satan ons deur enige persoon kan aanval, jou pa, jou ma, jou broer, jou suster, jou swaar, jou skoon dogter, verstaan jou skoonsister, die duiwel kan jou deur 'n stiefpa, deur 'n neef, deur 'n oom, die duiwel kan jou deur enige persoon aanval, dis hoekom die Here daai skrifte gegee het, en jy moet wakker wees, opreg soos duiwe, versit as 'n slange, waaksaam wees, teen die bose aanslag van die duiwel, hoe hy kom, hy kom soos 'n dief van die nas, soos 'n engel van hulle, van die brulleeu, op soek na iemand om te verslind en te verskeer, en as ek vandag vir jou sê, as jy Christen, jy sê ja, en ek sê vir jou, gloei in die Heilige Gees, en jy sê vir my, ja, Koert, ek gloei in die Heilige Gees, gaan ek vir jou vraag, kan jy hom sien, en as jy omdraai en sê vir my nee Koert, ek kan hom nie sien, al glo ek in God die Vader, die Seun en die Heilige Gees, die drie-enige God, ek glo in die Heilige Gees, ek glo ek het die Heilige Gees ontvang, en jy kan hom nie sien, en wil ek vir jou sê, net so kom Satan ook na jou toe, jy kan hom nie sien nie, want jou gees is oog is toe, en ek kan vir julle sê, so waar is wat al God in die hemel is, die duivel is 'n realiteit, hy en sy bose magte, sy bose koninkryk, en hy is hier tussen ons, dit waar oor die geestesrealm gaan, dit waar oor geloof gaan, God en Satan, lig en duisternis, leen en waarheid, reg en verkeerd, verstaan jy, dit waar oor alles gaan hier buitenkant, en Jesus en Satan kan nie op een bed lê en slaap, en by God is jy reg of weg, ons kan nie compromise, God is 'n God van orde, wette, reëls en gehoorsaamheid, hy is nie God van wanorde, wetteloosheid, ongehoorsaamheid en disrespect nie, verstaan jy, as jy wil hemel toe gaan, moet jy die woord van God kan gehoorsaam, dit is die fondament, riglyne en kompas, verstaan jy, niemand kom natuurlik in die hemel behalwe deur Jesus Christus nie, Jesus is die weg, die waarheid in die lewe, niemand kom na die Vader behalwe deur hom nie, en dis ek om daai Bybel, moet jy kan gehoorsaam, dis jou fondament, riglyne en kompas, jy kan jouself nie compromise nie, jy kan nie sonde wil doen en sonde goed praat en 'n Christen wees nie, want daar sê die Here, God sal jou uit sy mond uit spoeg, en dis ek om baie belangrik, dis belangrik dat ons terugbeweeg en die Here opsoek en self ondersoek doen en tekenbord toe gaan, Isabel, ek glo en vertrou, dat ek die antwoorde vir jou gegee het op die einde van die dag wat jy gevra het, en wat jy doen, doen dit vir die Here, as jy op die einde van die dag finansieel bystaan en gee, doen dit vir die Here, moet dit nie vir mense doen nie, verheerlik God, en jy gee wat jy moontlik kan, jy kan jouself nie indoen nie, op die einde van die dag praat die Here van 'n tiende, dit is wat die Bybel sê, en as jy meer as 'n tiende kan gee, prys die Here daarvoor, as jy minder as dit gaan oor 'n saak oor jou en die Here, daai is ongelukkig, kan ek daai besluite nie vir jou maak nie, maar wat jy doen, doen dit tot lof en eer van die Here, dis verskriklik baie belangrik, 'n mooi en 'n geseënde dag word vir jou toegewens, mag die vrede, die shalom van ons almagtige, allerheilige, alteenwoordige God oor jou lewe spoel, mag die Here hierdie saad wat vandag in jou hart geval, mag die Here dit behoed, bewaar, beskerm, kunsmis en water gooi, daai land in Ouers, mag hy jou hande, mag Jesus sy hande op jou lê, jou diensbaar en bruikbaar maak, jou versterk, 'n kroon op jou kop sit,
en jou vorm en maak soos hy jou wil gebruik en waar hy jou wil gebruik en mag hy jou uitstuur en mag hy hom verheerlik deur elke woord wat jy spreek, elke tree wat jy gee, waar jy gaan, waar hy jou stuur, mag die Here bo alles daardeur verheerlik word. Dankie vir die voorreg om ook terugvoering te gee en aan die Here kom natuurlik al die lof en eer toe in Jesus Christus se naam. Amen.